AfriForum Groter-Moot se tuinspan is heidaglik besig hier by oorkant op die plaas, besig om gras te sny, bome te sny, dit eenkant bymekaar te maak vir die stadsraad. Die spruit gedeelte self, die sementblokke is besig om weg te spoel as gevolg van die skade wat die bome maak. So ons moet 100% seker wees dat hierdie infrastruktuur gaan hou. AfriForum Groter-Moot het die onlangs 'n trekker aangeskaf om die tuinspan se hande ligter te maak, beter werk te verrig. Die is ongelooflik baie gras wat gesny moet word. Die bome wat beskadig is kan uitgesleep word deur die trekker. Die tuinspan werk daagliks, maandag tot Vrydag is hulle in die spruitarea besig. Ons begin hier waar die spruitgedeelte begin, hier oorkant op die plaas, en ons is besig om in 'n westelike rigting te werk, al die pad deur tot by Voortrekkerweg. Om betrokke te raak by AfriForum Groter-Moot en die tuinspan by te staan, sluit aan, gaan gerus na AfriForum se webtuiste toe, sluit aan merk julle tak as Groter-Moot. As daar 'n spesifieke area is wat julle as gemeenskapslede wil aanpak, kry ons op Facebook, AfriForum Groter-Moot. Daar is verskeie plasings gemaak. Dit is dan om aan te sluit by die Telegram groepe wat plaaslik hier wat hier aangaan. Daaruit kan julle reël en met ons 'n area afbaken en sê ek wil hierdie as 'n gemeenskapsprojek loods, en so kan ons hande vat en saam ons moet 'n beter plek maak. As ons dit nie self doen nie, gaan dit nie gebeur nie, en dit is waar die selfdoen mentaliteit inskop. As ons dit vandag doen, dan los ons iets agter vir ons kinders en ons kleinkinders. Hier in die Firmin Park in Berenisha straat in Walhalla het ons vanoggend met ons eie toerusting en manne kom werk, en ons het 'n formele ooreenkoms met die stadsraad van Tshwane aangegaan om parke te begin aanneem. Ons het ook die Montekiekneen Park in Walhalla aangeneem, hy's volgende op ons lys, en ons is ook van plan om na al die parke in die Centurion area te kyk. En ons wil graag hierdie areas vir die gemeenskap weer toeganklik maak. Ons het juis vanoggend vir hierdie park 'n mooi sement asblik gebring, en ons sal graag nog baie van hierdie asblikke wil plaas. As jy belangstel om 'n bydrae te lewer, kyk gerus op ons AfriForum Centurion se Facebookblad. Daar's 'n aansluitingsvormpie. As daar parke in jou area is, bring dit asseblief onder ons aandag. Maak gebruik van die Telegram platform met 'n AfriForum buurtbot wat vir ons geskryf is, waarop jy hierdie sake kan vir ons aanstuur. Jy kan ons ook selfs inbox op ons Facebookblad, of jy is baie welkom om vir my 'n e-pos te stuur, voorsitter.centurion@afriforumtak.co.za.